Ons het 'n wonderlike keurversameling van uitstallings wat ons saamgestel het vir hierdie jaar. Daar is 8 uitstallings wat te besigtig is in die burgersentrum. Ons het 'n wonderlike uitstalling van die Laveld kunstenaars wat ongelooflik is en wat regwaar 'n moet sien is vir enige kunstliefhebber. Ek is 'n pastelkunstenaar, so ek werk met 'n droë medium op 'n wit katoenpapier en ek teken gewoonlik enkel figure of figure in 'n narrative situasie. Ons is Drijfzang Producties en ons maak kunst wat nie traditionele theater of traditionele visuele kunste is nie. So met ander woorde, dit hoort nie in 'n kunstgalery nie en dit is altyd so op tussen die twee. Dit is installasiekunst, skaduwteater, musiek, 'n kombinasie van klomp verskillende elemente. Ek nooi die mense graag uit om na ons produksie 4 fragmente te kom kyk by die personeelkamer. Dit speel daagliks 1 uur, 2 uur, 3 uur en 4 uur. Dit is 4 episodes van 10 minute lank en daar kan die mense kom kyk na die sandanimasie en die musiek en die videomateriaal en die poppekuns wat ons alles saam kombineer in ons werk.